Goeienaand, dis weer eens lekker om vanavond weer saam te kan kuier. Al is ons elkeen in ons eie huise, is altyd 'n voorreg om op 'n donderdag aand saam rondom die woord van die Here te kan gesels en ons praat oor gebed en ons dis om praktiese heiligmaking om daarin te groei, want dit is die wil van die Here om heiligmaking na te strewe. So ons dis nodig om dit te doen. So ek hoop dit gaan goed met julle elkeen. Dis amper is dit alweer amper ons is nou eers November maand, so ek het al gedink is Desember, maar nog nie. So ek hoop dit gaan goed met julle elkeen. So kom ons bid net eers saam. Dankie Hemelse Vader dat ons vanaand weer so saam kan wees. Dankie vir u woord wat ons het. Here, wat is hierdie byeenkoms? Hierdie saam gesels of nie saam gesels wat ek gesels met die mense. Here, sonder u woord, want is u woord wat lewendig en kragtig is. U woord wat vryheid gee. Here, u woord wat openbaring gee. Dankie vir u woord want dis u self wat met ons praat deur u woord. En Vader, ek wil bid dat u ook hierdie woord vanaand sal seën. Ek weet dit is geseend want dis u woord. Maar dat u vir my sal seën om die regte woorde te spreek ook. En vir elkeen wat ook luister, Here, 'n ontvanklike hart sal gee om te ontvang dit wat u vanaand vir elkeen van ons wil sê. Seën u dit in Jesus naam. Amen. Net voor ek begin, wil ek maar net weer eens vir julle uitnooi, indien julle die studie materiaal wil hê, stuur vir ons pastoor, vir jy nie, e-mail, sy e-mail is pastor@vekkaledon.co.za, en soos ek maar weer elke keer sê, dis nie net vir ons lidmate nie, dis vir enige een wat die studie materiaal wil hê, al sit jy ook in Amerika of in Kuwait of waar ook al, jy is welkom om het te kry die studie materiaal. Stuur net vir my e-mail en sê jy soek die, so jy hoef nie aantekeninge te maak van die skrifte nie, ek het die hele klompie skrifte wat ek vanavond met julle wil deel, so ja. Ok, ons studie gaan oor gebed om, ons is nou al seker 2 weke wat ons daar oor praat, en ons gaan nog 'n week of 2 daar oor praat, en vanaand is het oor, as ek dink aan Jesus wat gesê het, die disciples het vir Jesus gesê, Here, leer ons bid, en toe kom hy met die Onse Vader, wat ek dink ons elkeen ken, Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, en so gaan hy aan, maar hy gaan het later vir julle lees, want wat hy toe self gesê het, so moet julle dan bid, en toe kom hy met die Onse Vader. So dit is eintlik ons basis van gebed, dit is vir ons 'n riglyn, want dit dek alles wat ons wil bid, is opgesluit daarin. So kom ons kyk sommer, ons begin sommer dadelik daarna, kyk, en as ek dink aan die eerste versie wat sê, Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. As ek persoonlik begin met dit, dan sê ek onse, wie's die Onse Vader? Dis my, ek en jy, ons wat die Here aangeneem het, ons wat sy kinders is, dis die Onse Vader. En hoe bevoorreg is ons nie? Om te kan sê, Onse Vader, met ander woord, of my Vader, dis so 'n voorreg wat ek en jy het, om hom te kan noem, Onse Vader. As ek dink wat hy het ons siel kom red, hy het ons kom uithaal uit die koninkryk van duisternis, oorgebring na die koninkryk van lig, en nou is hy ons Vader, hy is nou die koning in hierdie koninkryk van lig, en ons kan hom noem Onse Vader. Wat 'n voorreg het ons nie, om vir hom te kan sê, Onse Vader. En dan kan ons, as ek dink aan die eerste skriffie, ons kan begin met om hom te
as ek dink aan onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, kan ek nie anders as om met danksegging, om hom te dank, vir dit wat hy gedoen het vir my, dit wat hy nog gaan doen, ek kan hom loof, en ek kan hom prys, ek kan hom die lof en die eer bring, vir alles wat hy vir my gedoen het, en nog steeds doen, en dan kan ek, as ek begin met lof en aanbidding, tot sy naam, om hom groot te maak, dink ek aan, wie is ek in hom, en dan kan ek dadelijk sê, maar ek is sy kind, dis hoekom ek vir hom kan noem, my Vader, en ons kan dit noem, onse Vader, want ons is sy kind, ons is sy erfgenaam, ons is in 'n bevoorregte posisie, as kind van die Here, is ons nie sommer net hierso, laat ons nie, iemand het, vir ons, ek wil amper sê, 'n leier het nie, maar hy is ons leier, hy is ons Vader, Johannes 1 vers 12, as ek dink aan ons is sy kind, ons is sy erfgenaam, Johannes 1 vers 12 sê, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, hier skrif wat ons kan sê, ons is kind van hom, ons is erfgenaam van hom, ons kan vir hom sê, onse Vader, wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, en daardoor kan ons hom loof en prys en aanbid. Filippense 3 vers 20 sê, want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Die engel sê, we however are citizens of heaven, and we eagerly wait for our Savior, the Lord Jesus Christ, to come from heaven. Ons burgerskap is nie van hierdie wereld nie. Ons kan hom loof en prys. Ons is sy kind. Ons burgerskap is in die hemele. Daar het ons nie 'n ID nommer nie. Daar het ons nie 'n geboortesertifikaat nie. Ons is gebore, toe ons hom aangeneem het, het ons wedergeboorte ervaar, het hy die werk kom doen hier binne in ons, en daardoor het ons toegang gekry, tot die ewige lewe wat hy vir ons verniet gegee het. Dis onse Vader, hoekom ons vir hom kan sê, onse Vader, ek wil jou loof en prys, ek wil jou aanbid, want daar is niemand wat hierdie vrede en hierdie blydskap in my kon gegee het, soos wat U dit gedoen het nie. Wat het ons in hom? Ons het voorsiening in hom, ons het beskerming in hom, ons het sekuriteit in hom, ons het vervulling in hom, hy vervul ons. Matteus 6 vers 31 en 32 wil ek vir jou lees. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie, want na al die dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet, dat julle al die dinge nodig het. Hierdie onse Vader, hy weet dat ons het nodig het, so ons kan, ons het voorsiening in hom, want hy beloof dit vir ons in sy woord, ons het beskerming in hom, want hy sê, ek is jou bewaarder, ek sluimer en slaap nie, Psalm 121, ons het soveel sekuriteit in hom, want dis sy woord wat vir ons sekuriteit gee. Ons kan hom loof en prys, ons kan hom aanbid. Wie is hy? Hierdie onse Vader. Dis, hy is geduldig, hy is goedhartig, hy is getrou, hy is vergewensgesind. Hy is, as ek dink aan getrouheid, wil ek vir jou hierso, die Engels klaagliede 3 vers 22, die Engels sê, the Lord's unfailing love and mercy still continue. That his love is going on and on and on. Afrikaans sê, dit is die goede tierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie. Want sy barmhartighede het geen einde nie. Sy goedheid het nog nooit tot 'n einde gekom nie. Sy goedheid is nog net so goed en nog net so van krag en is nog net so vars soos altyd, want by hom is niks oud nie, dis vars, dis niet, ek dink die volgende skrif, dis elke môre is het niet, ons is so bevoorreg om hom te kan sê, onse Vader, wat in die hemele is, al is hy in die hemele, deur sy gees is hy hier in ons,
kan ons hom, wat, maar nog altijd, loof en prijs. Ons kan hom dank vir dit wat hy is. Hy is geduldig met my. Hy, as ek een fout maak, sê hy nie, ek is nou uitgeskop nie. Hy is geduldig met my en met jou. Hy is getrou, hy is vergewensgesindheid. Hy vergewe ons waar ons foute maak. Wow mense, daar's soveel wat ons hom kan aanbid. En dan is daar so baie mense wat sê, maar hoe kan ek, ek kan nie, ek kan net een minuut of twee bid. Maar as jy hierdie gebed vat en jy begin dit so uit te brei, mense, kan jy, wil ek amper sê, kan jy nie ophou nie. Want daar is soveel waarvoor jy hom kan loof en prijs en dank. Vir dit wat hy gedoen het, weer in sy voorsiening, wat, sy voorsiening, hy het my een kind van hom gemaakt, hy het vir my een burgerskap gegee in die hemel, hy het soveel gegee vir my, wat, en dit alles verniet, ek hoef niks te betaal nie, ek hoef niks te doen nie, ek kan net my knie buig voor hom, en sê, Here, help my, so hy gee vir my versorging, hy gee vir my beskerming, geneesing, Jesaja 53 vers 5, baie bekende skrif, wat sê, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde, het daar vir ons geneesing gekom, hy het geneesing geskenk vir ons, ons, dis alles beskikbaar vir ons, en alles onse vader, my vader, jou vader, onse vader, hoe bevoorreg is ek en jy nie, om te kan weet, ons hemelse vader is onse vader, ons hoef nie hier rond te soek vir een vader, wat in al hierdie behoeftes van my kan voorsien nie, en nie net in hierdie behoeftes nie, dit wat hy vir my gegee het, dat ek nou al sy kind is, hierdie vrede, wat geen mens of iets kan dit steel van my nie, want hy het dit gegee vir my, hierdie blydskap, dis hy wat het vir my gegee het, en vir jou gegee het, en ons is so bevoorreg, om dit te kan hê in ons leven. Die volgende versie sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Hier kan ons bid, as ek dink aan hierdie skrif, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Hier kan ons bid vir sy wil, en nie my wil nie. Ons sê so, die gebed, die sê, laat u wil geskied. Met ander woord, dis nie my wil nie. Here, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde, hier waar ons is op die aarde, Here, nie my wil nie, want ek weet nie wat van môre nie, ek weet nie van oor 'n maand nie, dis hoekom ek met vrymoedigheid kan bid, Here, laat u wil geskied, want u weet wat môre is, u weet wat oor 'n maand is, u weet wat oor 'n jaar is, so, dis hoekom ek dit met vrymoedigheid kan bid, want onthou, ek het nou ons, dis nou, ek praat met onse vader, en, so ons kan met vrymoedigheid, kan ons sê, Here, laat u wil geskied, en dan, in ons eie lewe, kan ons bid vir, laat sy wil geskied, laat sy planne geskied, nie my planne nie, Here, die doelwitte wat ek het, ek kom lê dit voor jou neer, want ek kan dit nie maak werk nie, maar ek kan vir jou vra, Here, help my in hierdie doelwitte wat ek het, al die strukture wat die is, as ek dink by ons in die gemeente, daar strukture, Here, laat u wil geskied, as ek dink in Johannes 3 vers 30, Johannes 3 vers 30 wat sê, hy moet meer word, maar ek minder, ek moet my buig onder sy wil, ons moet nie laat my wil geskied nie, want as my wil, as ek my planne wil gaan druk, gaan ek een fout maak, gaan ons teleeggesteld word, gaan ons faal, en dan gaan ons sê, maar hoekom gebeur dit? Maar laat ons bid, Here, laat u wil geskied,
nie my wil in my lewe nie. Here, ek het planne, ek het soveel goed, ek wil so graag dit en dit doen, maar nie my wil nie. Here, ek onderwerp my aan jou gesag, help my om te strewe daarna onder jou, laat jou wil geskied. En as ek dink aan Spreuke 3 vers, Spreuke 3 vers 5 tot 7, baie bekende skrif gedeelte hierso, wat sê, vertrou op die Here met jou hele hart, en steun nie op jou eie insig nie. Wow, moet nie op jou eie insig steun nie, vertrou op die Here met jou hele hart, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees vers 7, wees nie wys in jou eie oë nie, vrees die Here en wyk af van die kwaad. Mense, ons het nie die kennis nie, ons weet nie alles nie, dis hoekom ons kan sê, Here, laat u wil geskied, nie my wil nie, u wil. As ek dink aan u wil, dan kan ons bid, Here, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, ook vir my naaste, vir my familie, vir my vriende, vir my kerk broers en susters. Here, laat u wil geskied, laat u planne in uitvoer kom. Here, laat die doelwitte wat ons as gemeente het, laat het tot uitvoer sal kom volgens u wil. As ek maar net dink aan hierdie lockdown wat gekom het, mense, ons het soveel planne gehad, elkeen van ons by ons huise en by die gemeente, in die dorp en waar ooral, ons partij van ons sou oor see gaan vlieg het en gaan vakantie hou het of wat ook al, alles het tot niet gegaan, alles het net in een kwestie van 'n paar dae wat die president het aangekondig het, het het net tot stilstand gekom, ek dink het was 'n kwestie van 2-3 dae, alles tot stilstand, al ons planne daarmee in. Laat Here, laat u wil geskied, help my om my te onderwerp aan jou gesag, aan jou wil. Here, ek het ook, ek strewe na my doelwit en goed, maar laat u wil geskied en nie my wil nie. As ek dink aan verder weg, kom Psalm, wacht, laat ek eers gou die Psalm vir julle lees. Psalm 25 vers 5, die Engels sê, teach me to live according to your truth, for you are my God who saves me. Die Afrikaans sê, lei my in die waarheid en leer my, want u is die God van my heil. Ek weet nie wat die waarheid is nie, dis hoekom ek kan bid en sê, hier saam met David wat hier gesê het, Here, lei my in die waarheid, leer my. Selfde kan ek en jy, ons kan bid en sê, Here, lei my in u waarheid, want ek het nie die kennis nie, maar u het dit, lei my en leer my, want ek het nie alles nie, ek skiet soveel te kort, leer my en lei vir my. As ek dink wat is daar nog, Handelinge 12 vers 5, as ek dink aan die, om vir ons gemeente te bid, vir die kerke te bid, nie net vir ons gemeente nie, vir alle kerke, bid vir ons kinders van die Here, laat in gemeentes. Handelinge 12 vers 5 sê, so is Petrus dan in die gevangenis bewaak, maar daar het 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan. Petrus was hier so in die tronk gewees, en die gemeente het saamgekom, julle ken die gedeelte waar hulle gebid het vir hom, en hoe hy toe op die oomblik uitgekom het, dis 'n gemeente wat saamgekom het, 'n aanhoudende gebed, ons moet bid vir ons gemeente, ons moet bid vir ons broers en ons susters, ons moet bid vir ons vriende, ons familie, hulle het ons gebede elkeen nodig, elkeen van ons het dit nodig, om vir mekaar op te dra aan die Here. Ons moet bid vir ons kerk en sy, ons moet bid vir alle heiliges, jeugses, ons moet bid vir ons vijande, ons moet bid vir ons land, ons moet bid vir ons werknemers en werkgevers. As ek dink aan een, die skrifie wat ek hier neergeskryf het, is in 1 Timoteus 2 vers 1 wat sê, in die eerste plek vermaan ek dan
dat smekinge, gebede, voorbede, danksegginge gedoen moet word vir alle mense, vir konings en almal wat hoog geplaas is, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan lei in alle godsvrug en waarheid. Die engel sê, first of all, then I urge that petition, prayers, requests and thanksgivings be offered to God for all people, for kings and all others who are in authority, that we may live in a quiet and peaceful life with all reverence towards God and with proper conduct. Dis so maklik om ek wil amper sê om klippe te gooi na ons leiers, na ons, en ek praat nie net van ons landsleiers nie, ek praat van ons dorpse leiers, ons munisipaliteit. Die Here het hulle daar aangestel, as ek dink aan ons gemeenteleiers, dis die Here wat hulle daar aangestel het. So ons, en die opdrag in sy woord is, bid vir daai mense, want die Here het hulle daar aangestel, al het ons gestem vir hulle, die Here het hulle daar aangestel, en so ons het nodig om te bid vir hulle. Hulle het ook nie die antwoorde nie. Die Here het die antwoord en dis hoekom ons moet bid. Ons moet hulle opdraan aan die Here. Al is hulle nie kinders van die Here nie. Hier in God se woord praat niks. Ons moet net bid vir die leiers wat kinders van die Here is. Die Here sê die leiers wat daar is. Ons moet vir hulle bid. So en dan bid somme vir hulle siele. Bid dat die Here hulle siele sal red. Dis alles, Here, laat U wil geskied, nie my wil nie. En die Here se wil is dat hulle tot bekering moet kom, hulle wat nog nie kinders van die Here is nie. So ons het nodig om te bid vir hulle. As ek dink aan die volgende versie, gee ons vandag ons daaglikse brood. Dit is, mense, dit is wat ons toch allemaal weet, ons allemaal het behoefte, ons allemaal het dagelikse behoeftes, ons moet eet, ons moet klere aantrek. Ek het al hy skrifie genoem, en, want na al die dinge, moet nie julle kwel nie, en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie, want die Hemelse Vader weet, dat ons dit nodig het. So ons kan bid vir ons dagelikse behoeftes, met ander woorde, vir my persoonlik, vir jou persoonlik, bid vir krag, vir hierdie dag. Here, geef ons wysheid vir hierdie dag, want geef ons beskerming. Here, geef ons die salwing van die Heilige Gees, waar ons werk of waar ons beweeg. Here, dat u deur u salwing ook, dat ons kan bedien, want ons is nie net hier om ons aardse, ons is hier om sy wil te doen. Sy wil is, dat ons vir mense moet vertel van sy liefde, van sy wonder, dade, en dat hulle ook kan, dat ons kan getuig teenoor hulle, en dat hulle daardoor tot bekering kan kom. So bid vir ons, vir Jakobus 1 vers 5 sê, en as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig is, sonder om te verwyd, en het sal aan hom gegee word. Mense, ons het nie die wysheid nie, ons het nie die krag en die beskerming nie, as hy ons nie beskerm nie, as hy nie vir ons die krag gee om ons dagtaak te doen nie, waar sal ons het kry? Het kom van hom af. As ek dink ons familiebehoeftes, bid vir elke familielid, bid vir ons kerk, ons vriende daarso, bid vir hulle, Here, dat hy vir ons elkeen sal wysheid gee, om in wysheid te lewe, om in gee krag vir daai wat nie krag is nie, daai wat moedeloos is, my broer of sister wat moedeloos is, bid vir hulle, dat die Here vir hulle sal krag gee, dat die Here vir hulle openbaring sal gee, dit wat hulle ook al nodig het. Ons kan dit bid, ons dagelikse behoefte, want ons het elke dag hierdie goed nodig in ons lewe. As ek dink aan die volgende versie, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Ons het soveel wat ons kan bely, so, Here, vergewe my, waar ek oortree, waar ek miskien vol trots was, wat ek gedink het, ek is beter as iemand anders. Here, vergewe my,
Want as ek nie iemand vergewe nie, hoe wil ek hê my hemelse Vader moet my vergewe? Hy sê daar, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. As ons nie mekaar wil vergewe nie, ons oortree hoeveel keer teenoor mekaar. Vergewe mekaar vir dit wat ons ook al fout maak. Psalm 32 vers 5 sê David, my sonde het ek nie bekend gemaak en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely en U het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Engels sê, then I confessed my sin to you. I did not conceal my wrong doings. I decided to confess them to you and you forgave all my sins. Ons het nodig om te bely ons verkeerde dade. Ons is baie keer so jaloers, al wys ons dit nie altyd nie. Here vergewe my. Help my om dit te oorkom, want ek hoef nie jaloers te wees op ander nie. Ek is 'n kind van U. U het my gemaak so. So ek is uniek. Daai skrifie in Jesaja 43 sê, ons is kosbaar in sy oë, ons is hoog geag. Mense, ons is spesiaal deel, ons het nie nodig om jaloers te wees nie. As ek dink aan soveel mense wat jaloers is op ander se besittings, wie is jou bron? Wie is my bron? Toe ek die dag uitvind, maar die Heer is my bron, die Heer kan vir my gee, het my hele siening wil ek amper sê, verander, want ek hoef nie in die mense oë te kyk nie, ek kyk nou in my hemelse Vader se oë, en hy is my voorsiener, hy is my bron, hy is die een wat vir my voorsien, so ek kan met vrymoedigheid na hom toe gaan en sê, onse Vader, my Vader, dit het ek nodig, hier is ek dankbaar voor, dankie vir jou voorsiening, dankie vir dit wat jy gee, bely jou sondes, wat ook ander insluit. Onvermoe om lief te hê. Ons wil nie altyd lief wees vir almal nie. En die woord van die Here sê ons moet lief wees vir mekaar, vir almal, alle mense moet ons lief wees. Ons al hou jy nie van hulle nie. Die woord sê ons moet vir hulle lief wees. Here vergewe my daar waar ek nie daai liefde uitstraal na hulle toe nie. So ons kan help my om goedhartig te wees, om goed te wees vir mense, so vergewe my oortredinge, en dan die ander een is, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, wacht net voor ek nog by daai vergeef ons ons skulde, Matteus 18 vers 21 sê, toe kom Petrus na hom en sê, Here, hoe dikwels sal my broeder teen my sondig, en ek hom vergewe, en dan sê, tot 7 maal toe, of vraag hy die vraag, toe sê, nee, 70 maal 7 is 490 keer, mense, te dink, as jy, ek en jy vir iemand 490 keer moet vergewe, vir dieselfde oortreding, jy praat nie van verskillende oortreding, van een oortreding, as hy miskien jou te nagekom het, jy moet hom 490 keer vergewe, mense, ons het die Here nodig, ons het ons Vader nodig, om ons te help, om te groei in hierdie heiligmaking, want dis al hoe ons die koninkryk gaan beerwe, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, Johannes 15 vers 2 sê, die engel sê, he breaks off every branch in me that does not bear fruit, and he prunes every branch that does bear fruit, so that it will be clean and bear more fruit. Die Afrikaans sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, so dat het meer vrug kan dra. Ons het nodig om te sê, Here, maak my skoon, verlos my van die bose, Here, kom maak my skoon, kom hierdie goed wat aan my kleef, wat nie van jou is nie, Here, kom knip hierdie takke af, kom roei hierdie onvergewensgesindheid, kom laat ek het neerle,
kom vergewe my, en lei my nie in die, versoeking nie. Daar is in Jakobus 1 praat hy, die Heere lei niemand in versoeking nie. Ons het nodig, laat ons skoon en heilig voor die Heere kan leef. Laat ons een skoon en een oop kanaal kan hê. As ek dink aan die versie wat ek gelees het, en elke lood wat in my nie vrug daar, die neem my weg, en elke lood wat vrug daar, die maak hy skoon, so dat het meer vrug kan dra. Die Heere maak, as ek dink aan een wingerdstok, hy word gesnoei, daar word, hoeveel takke word afgeknip, en dit net, so dat daar meer vrug volgende jaar kan wees. Selfde in ons leven, hierdie oogtollige goed wat in ons leven is, wat nie van hom af is nie, Heere, kom maak dit skoon, so dat ek meer vrug kan dra, so dat ek meer kan groei in jou, en dis hoekom ons moet skoon wees, ons moet le af die veiligheid, le af al die onnodige praatjies wat jy miskien praat met iemand, wat nie nodig is nie, leid het af, en verheerlik hom, dit gaan oor onze Vader, en nie oor my nie, laat u wil geskied, nie my wil nie, en dan die laaste versie wat sê, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in ewigheid, amen. Ons kan ons gebed af eindig, deur in ons God verheug te wees. Ons kan bly wees in hom. Mense, ons bid nie tot 'n dooie afgodsbeeld nie. Ons Vader is lewendig. Hy het die wêreld gemaak. Hy het 'n woord gespreek en die see was daar. Daar was lig gewees, net met 'n woord gespreek. Hy het 'n woord gespreek en hy was plante gewees. Hy het gekom en vir my en jou gevorm en gemaak, uit stof uit, sê die woord van die Here. Hy het ons gevorm en gemaak in ons moeder skoot. Mense, ons dien die God wat lewe. Hy is lewendig, hy is kragtig, hy is, en kom ons wees opgewonde, as jy vanavond gaan bid, of as jy weer gaan in gebed, ook al, wees opgewonde, want jy gaan nou met jou pa praat, jy gaan nou met jou hemelse Vader praat, en hoe kostbaar is het, laat ons weet, ons praat met iemand wat hoor, iemand wat luister, iemand wat iets doen ook, omtrent ons gebed, so, dit help nie, ons gaan na hom toe, nou, ek gaan na my pa toe, of my hemelse Vader, en sê, o, Heer, wat de stryd is het om te lewe nie, mense, wees opgewonde om te lewe, die Heer is goed vir ons, hy geef vir ons asem, hy geef vir ons uit vir ons, die vrede en die vreugde gegee binnen, ons kan opgewonde wees, as ons met hom praat, en nie net met hom nie, ons hele leven moet het uitstraal, mag die Heere vir jou seën, mag jou gebedstyd, een feest word, want dit is wat die Vader wil hê, om te dink, ons gaan met ons hemelse Vader praat, en dit moet een feest wees, ek is sommer opgewonde om te bid, en ja, mag die Heere vir jou ryklik seën, kom ons bid net saam, volgende week gaan ek praat met julle oor, ons bid baie keer, en dan sê ons maar, ons weet nie of ons reg bid nie, daar is basisse riglyne, ons bid baie keer, en daar is goed wat verhinder, dat ons gebede nie beantwoord word, en volgende week gaan ek met julle daar oor een bykie praat, so, maar kom ons, my tyd is alweer voorbij, maar kom ons bid saam, dankie Hemelse Vader, Heere, wat een voorreg is dit, om vir u te kan sê, onse Vader, wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde, gee ons vandag ons dagelikse brood, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in ewigheid, amen. Mag jy een geseënde aand hê, en een mooi naweek vir jou, in Jesus naam, amen.